Goed, ons is in hierdie reeks oor die Heilige Gees. Ek wil net ietsie noem van dit, hoe meer ons van journey oor die Heilige Gees, hoe meer gaan jy vra wat prakties hoe werk dit vir my. Ek wil net gou dit sê, baie welkom, ons het ons diere van ons familiekampus Langeberg, Jakole, is ons die hele groep ouens wat daar is, staan gewoon op, die ouens, ek ken jou nou, daar het allemaal saam jou gekom het, sy vrou en nog vriende, allemaal staan op, kom ons sê vir hulle lekker verwelkom, hulle het ver gery, van die campus, boer, aan die andere kant van die blok, van Langeberg af, hulle krijg hoor, is lekker jakke, julle allemaal saam beslis. Net so vinnig, in hierdie, ons verlede week ons gepraat oor openbaringsgawes, daai wat Korintiërs 12, en ek wil dit doen. Jy moet iets verstaan. Byvoorbeeld, ek het verlede week nogal gepraat oor profesie. En ek wil iets noem van profesie, want daar is verskillende plekke van profesie. In al drie gawes praat hy van profeet. Jy gaan sien as iemand by al drie voorkom. By elkeen moet jy ander uitkyk of ander angle wat jy gesels oor profesie. Maar die grootste ding bly altyd dieselfde. 'n Profeet is net iemand wat God se hart in daardie situasie kom openbaar. Hy kom maak God se hart 'n werklikheid. God se gedagtes weet, nee. So jy is met iets besig en die volgende oomblik hy kom spreek dit, maar dis hoe God voel oor hierdie situasie. Dis hoe profeet. En daai gedeelte Korintiërs 12 mooi gelees, is nooit afbreekend of is nooit fout soekerig nie. Nee, dis eintlik net om te kom en vir jou te sê, maar dis wie God is en dis hoe hy voel. God is lief vir jou en sy genade en dis sy hart toekom. Maar dit is Korintiërs 12 en het alweer gepraat oor die openbaringsgawes. Vanoggend gaan ons praat oor toerustingsgawes, gaan nou oor dit sê, en dan volgende week het ek 'n goeie vriend van my, Jaco Skutte, hy kom al die pad van Pretoria af, dis nie Mike se broer nie, maar dis Jaco, maar Jaco kom al die pad van Pretoria af, daar van Rasla campus af, hy is campuspaspoort daar, is ook die zoneleier in daai omgewing, en hy gaan hierdie reeks afsluit, en Jaco, hy verstaan hierdie dinge baie mooi. So ek so bly dat hy ons kan join in sy omgewing en hy kom hier reeds konstant afsluit. En Sondag daarna natuurlik is dit Pinkster. Hy is 'n lekker tyd wat ons in is. So, ons het gepraat oor openbaringsgawes en uit dit, en ek het so weer gaan gebeur. Gaan daar 1 of 2 vrae kom. So vergun my dat ek net gou 1 of 2 goed antwoord voor ons gaan na vandag se is nie baie lank nie. Maar hoor, openbaringsgawes vir almal met die roeping om die goeie nuus te vertel. En die klem val op almal, elkeen. As jy hier sit, as jy Jesus aangeneem het jy 'n roeping. Die vraag wat ek opkom is, ons praat van jy het 'n roeping en dan dink mense nee, dis ek het 'n beroep. Ek werk. En Riaan, ek is nie in die kerk nie. Ek werk. Ek verkoop tyres of ek verkoop wat ook al, baksteen of maak nie saak nie. So ek werk, ek fisies werk. Dan sê ek nee, maar jy het 'n roeping, so jou werk nie 'n roeping, maar jy leef jou roeping by jou werksplek uit. So jou roeping is, almal het dieselfde roeping, om mense te vertel van die goeie nuus van Jesus Christus. Dis jou roeping. Ek het dit daar geskryf so. Ek sê roeping, wat is my roeping? What is my calling? Roeping is nie net vir mense wat voltyds binne 'n gemeente diensbaar is nie. Roeping is vir elke persoon wat Jesus aangeneem het en deel van sy familie is. Dis ons elkeen se roeping om die goeie nuus van Jesus se afgehandelde werk te vertel. En elkeen van ons het net 'n verskillende plek waar ons dit vertel. Party van julle vertel dit daar by 'n kantoortjie ergens, daar bo in 'n groot gebou, ander vertel dit daar buite op 'n plaas daar, ander vertel dit daar by die huis, party by die skool, party in Port Elizabeth, maar almal gaan dit iewers vertel hierdie goeie nuus en dis jou roeping. So almal het 'n roeping. En Korintiërs 12, die openbaringsgawes is God wat jou help om na die roeping uit te leef, dat daar 'n krag oor jou kom en jy ewe skielik is hierdie 'n woord van wysheid of 'n woord van kennis wat deur jou kom of 'n profesie of geloof, al daai gawes wat ons vanoggend gepraat het verlede week, werk deur jou, manifesteer deur die woord wat ons Afrikaners nie like nie, maar dis God se krag wat deur jou sigbaar word, dit word geopenbaar gemaak deur jou en jy help iemand daarmee, dit help jou om jou roeping uit te leef. Handelinge 1:8 is al krag ontvang met hy Gees kom sodat jy getuie kan wees. Ons verstaan. Goed. Nou hierdie ene, jy moet daai verstaan voor jy hierdie kan verstaan, want anders raak ons verward. Want volgende praat ons oor die motiveringsgawes, dit wat jou authentic jy maak. Authentic in Afrikaans autentiek. Dis echt feit, nee, wat jou real maak, maar ons praat van authentic. Nee, dis wat jou authentic jy maak. Authentic klink nie lekker vir my. Maar dis 'n Google.
Ja, klink so 'n meubelstuk, ja. So, ons gaan daaroor praat, met ander woorde jou persoonlikheid, maar hierdie week praat ons oor toerustingsgawes vir die toerusting van die gelowiges, 'n spesifieke gawes wat die Here gegee het vir mense om ander mense toe te rus. Eintlik vir mense om city changers toe te rus en vir city changers om ander mense toe te rus. En hy het dit gedoen, gesê, maar hierdie gawes gaan funksioneer binne die plaaslike gemeente, binne 'n kampus. Dis wat hierdie gawes is. So hy's anders as die ander. Die ander is vir almal. Hierdie is ook vir almal wat sê, goed, maar ek voel die Here het 'n spesifieke roeping met my hier binne in 'n kampus om mense toe te rus vir die werk. En dit is nie net 'n dominee en 'n pastoor nie. Dis elke persoon wat leierskap opneem om te sê, ek is 'n selleier en ons gaan naby kom, ek gee gou gewys. So, hy praat van bediening en ampte, en dan het ek hierdie slogan gekry, hierdie een gedagte wat iemand skryf, hy sê die tools God uses, so hy praat van hierdie gawes is tools that God uses to build up the church, en spesifiek in Engels gehou vir Rudy, want ek gedink sy laaste Sondag ek kan 'n bietjie Engels preek. Okay, so this is the tools God uses to build up the church, but with tools, bedoelende, the gift, hoor mooi, hierdie gawe, is not an ability. Meer Korintiërs 12 is asof dit so dit's ability word hier kom. Hy sê, this is not an ability, although this is implied, it is the people themselves that are given to bless the church. So tools is people. So hierdie gawes is asof die Here 'n persoon vat, en die persoon word die werkstuk waarmee hy sy mense, ander mense in sy liggaam toerus en opbou. So dit is nie die gawe wat in jou is, ja, maar dit is meer die persoon wat hy gebruik om dit te doen. En dis maklik die verskil om te verstaan. Die ander staan ek is frikkie en volgende oomblik kom jy gees deur my, is super frikkie en dan kan ek net amazing goed sê en kwyt raak. Hierdie een is meer ek is wie ek is. Verstaan? En die Here gebruik my en hy leer my en soos hy my leer gebruik ek dit wat hy my leer om ander mense te leer en toe te rus. Eintlik wat ons doen is ons reproduseer mense. Ons kan daarby kom. So dis wat hy vir ons so mooi sê. Ek skryf dan dat God het aan die liggaam van Christus sekere gawes gegee. En daai gawes het kom as sekere mense gegee om ander mense toe te rus in die volheid van Christus. Dis die verskil tussen die twee. Dink julle hoor, ek dink Korintiërs 12 hoor jy, dit is krag oor die kom. Hierdie is meer mense wat toegerus is om ander mense toe te rus binne 'n kampus, binne 'n plek. So, Bybel, Efesiërs 4 vers 11 tot 13. As jy jou view version nie het, ek vergeet wat om te sê, van kyk gou as jy die Bybel app het, view version, dan gaan jy gou na so 3 streepies as jy hom so oopmaak. Jy kan jy voor oopmaak, druk jy daar, dan sê hy more, dan gaan jy daar in, dan staan die events, klik op events, search op dit, dan wil klik op al die tekennotas is daar. En ook families, alles is daar. Jy kan registreer op alles. View version is amazing cool. So Efesiërs 4 vers 11 tot 13 in die lewende vertaling lees soos volg. Hy sê dieselfde persoon, hoor baie mooi, wat neergedaal het, is ook die een wat opgevaar het tot ver bo die wolke en sterrehemel, sodat hy die heelal met sy teenwoordigheid kan vul. So dit wat nou die navolg is een van die maniere wat God gaan gebruik om sy heelal met sy teenwoordigheid te vul. So hy gaan dit doen deur die volgende te doen. Hy stuur hierdie ouens uit. Hy sê julle help om die wêreld, die heelal van my teenwoordigheid te vul. So hy het sommige as apostels gegee, anders as profete, anders as evangeliste, anders as herders en anders as leraars. Wie het al hierdie terme gehoor? Hulle sê die fivefold ministry, die vyfvoudige bediening. Hy sê jy vat die ou en jy gee hom die vat hom in die vyfvoudige ministry en dan hoor hy beter. So the fivefold ministry, apostels, profete, evangeliste, herders, leraars. Hier's ook profete, sien. Hy kom almal voor. Maar hoor wat sê hy? Gee die dis verder. Hy sê om God se mense toe te rus vir hulle dienswerk. Hy het dit nooit gegee vir 'n flashing title. Never. Nooit gegee dat mense jou moet apostel nie. Weet, iemand sê een keer vir my in 'n vorige gemeente, hy sê die ou se naam, maar hy's nou al ver amper hier naby sy 70, hy's al in sy 70. Hy was al in sy 70, al diep in sy 70. En dan sê hy vir my naam is Harry. Dan sê ek vir hom goed, Harry. En as iemand hom kan staan en gesels, dan sê hallo oom Harry, sê ek is nie oom Harry, sê ek is Harry. Hy sê, julle praat so van oom hier vandag, maar ek het nog nooit gehoor julle praat van oom Paulus en oom Jesus. Hy sê ek is Harry. En eintlik wat ek probeer sê is, ons moet wegkom om die titels baie keer
ek weet ons praat van die gesprek as ek oom tannie of meneer en mevrou verstaan nie. Maar ek dink wat ons probeer sê is baie ouens fokus op die titel, dat as ek die titel het, ek is nie meer, kom vertel ek vir hierdie storie, sorry, ek wil nie te veel stories vertel nie, maar ek moet nou, want hierdie is nou my kop. Nou is ek een keer by 'n begrafnis, en dit is nou 'n hele paar jaar terug, by 'n ander gemeente, en ek is op die uitvoerende raad van daai spesifieke streek, maak nie saak, dit klink verskriflike titels, maar in elk geval, die storie is soos volg. Nou is daar 'n begrafnis, en dit is in hierdie een pastoor se kerk. En hierdie ouens in daai omgewing is geweldig gefokus op titels. Kyk, titels mal. Man, as jy iets doen, kry jy titel. Man, jy is die hoofskoenskrywer. Verstaan jy? Dan kry jy 'n semi of 'n mediocre stoelskrywer, maak nie saak, maar 'n titels. Maar in elk geval, nou die ou wat nou oorlede is toe nou sy titel was toe nou hy is toe nou 'n apostel gewees. So, hy is oorlede, en nou is dit in hierdie pastoor se kerk, nou die grootste kerk, is baie mense, en toe hulle nou die kus bedra, toe gaan hierdie pastoor, en hy dink myself, hy sien, as die min is, die kus te vat, en hy dink, man, ek gaan inspring, ek gaan help dra, toe hy die kus wil vat, toe kom 'n ander broer na, sê hy van luister, jy is nie waardig om hierdie kus te dra nie, want jy is net 'n pastoor, jy is nie 'n apostel nie. Toe roep hulle aan 'n broer, wat apostel is, maar hy is ons sê, bangs uit, en sy skoene sleeps op die grond, maak nie saak nie, hy mag die kus. Nou toe ek dit hoor, hy dag, dink ek, dit maak vir my glad nie sin, want dis glad nie wie Jesus was. So as ons praat van die titels, eers wat jy moet verstaan is, dit gaan nie oor die titels nie, dit gaan oor, as 'n paar goed, ons weet nie wat dit is, hy sê, die doel is om mense toe te rus vir hulle dienswerk. So met ander woorde, om diensbaar te wees. Daai ouens, die job te kry om diensbaar te wees. Hulle mense toe rus. Hulle moet nie aan dit kom. Ja, okay, dan gaan hy sê, hulle werking is om Christus se liggaam op te bou. Hulle werk, hulle moet die liggaam opbou. So sal ons uiteindelik almal deur geloof en deurdat ons die seun van God ken, 'n eenheid vorm, 'n volmaakte mens wat aan die standaard van Christus se volmaaktheid voldoen. Okay. Nou, dis verskillende bedieninge. Ons konteks om city changers toe te rus. Dis nou maklik. So as hierdie gawes, en moenie dit nie verwar nie. Moenie sê ja, gawes is om mense dit van die gawes, dit waar ek vandag praat. Die ander is ons almal, hierdie is spesifiek om city changers toe te rus, om mense toe te rus om uit te gaan, om mense toe te rus om city changers te wees. Nee, dis ons maklik gesê. Okay. Nou daar is hulle nou, sê daar wat, is apostel, profeet, evangelis, herder, leraar. Nou, apostel, ons gaan gou oor elkeen praat, dat jy net so 'n prentjie kan kry, wat, hoe en wie en wat en dit, nee. Nou kyk nou mooi, apostel is fokus om die omgewing of konteks te skep waarin alle ander bedieninge kan funksioneer. So dis 'n ou wat 'n environment create waaruit ander bedieninge kan operate. Soos byvoorbeeld, ons gaan bewerk sinergie, so hy sit die ministry neer, of die omgewing neer vir ouens om vanuit bedieninge te kan leef, dan bewerk hy sinergie tussen die verskillende bedieninge, sodat daar bietjie die ouens saamwerk, en hy identifiseer die beleiers, hy bewerkstellig hulpbronne, al daai resources wat hy gee, soos byvoorbeeld skryf vir kerkplanting, of as jy 'n nuwe life groep, 'n selgroep begin, en of jy 'n nuwe Bybelstudiegroep begin, of jy is by my werk, dan is dit die funksie van 'n apostel. Nie almal doen dit. Het jy al mooi daaraan gedink, hoekom is daar nie oral in 'n kerk net klomp selgroepe nie? Want daar's net 'n paar ouens wat hierdie voel wat dis wie ek is. Ek het hierdie roeping om 'n groep te begin by my huis, om mense toe te rus, 'n environment te skep van ouens om uit te gaan en waar ander bedieninge kan funksioneer. Dis die gawe van 'n apostel. Alle ouens het 'n ander gawe, jy gaan nou sien, almal werk saam, daar was sinergie tussen ons. Ons het die kampus geplant, baie van julle het ingespring en gesê, maar ek gaan help met die, ja, eintlik ons almal het so half tipiese apostelstreep weg wat ons plant. Verstaan? Die ou wat nie hou van plant nie, sê nee, luister, ek soek 'n gevestigde gemeente. Daar is ouens wat die was ingekom en gekyk sê, nee, is te veel werk. Ons wil daar gaan ons rustig sit. So jy kry verskillende ouens, nee. Maar julle wat hier sit, daai pioniers, dis wat ons doen. Ons verstaan. Okay, ek weet al lank stil staan met die goed nie. Die ander een is die profeet. Bietjie anders. Hy fokus op die intimiteit met die Heilige Gees. Ek wil sommer 'n klaar voorbeeld noem. 'n worship leier of 'n worship team met 'n baie groot profetiese kor. Julle gevoel toe ons nou net was, hoe fokus hierdie team dat ons intiem met God kan wees.
So dis ook 'n prentjie van 'n profeet. Hy wil hê jy moet iets beleef. En in die calling is dit hulle rus ons toe. So hulle sing nie net dat ons dan moet sing, dis lekker nie. Hulle rus ons toe dat ons moet verstaan hoe om intiem tyd met God te spandeer. Hulle help ons, hulle rus ons toe dan. Ontwikkel ander om die stem van die Here te herken en in die gawes van die Heilige Gees te vloei. Uit dit kan er ook ouens wees wat mense gaan toerus. Dit sê ons het 'n groep hier en ons wil hulle graag leer, ons wil hulle toerus spesifiek om God se stem te hoor. Dis die ampt van 'n profeet. Hy wil jou toerus, so 'n profeet gaan profete produseer. Hoor jy dit? Hy gaan jou toerus om te hoor wat God sê, maar hoe werk God se stem? En dan onderskei die Here se wil en hart in 'n situasie en maak dit bekend. Vir my almal staan, profeet sal altyd die Here se wil en hart van 'n situasie bekend. Ek het al gesê, bijvoorbeeld die worship leier of selfs 'n selleier is presies dieselfde. Selfe prentjie. Blyf te bly, bly goed bly. Maak nie saak wat jy doen. Presies dieselfde prentjie om te sê maar ek fasiliteer 'n groep vir ander bedieninge, maar ook om toe te laat dat God se gawes en dat mense God kan beleef. Al was op 'n tyd in die kerk en ek het 'n preek van 'n ysberg neergesit, 'n prentjie, weet jy like 'n ysberg, net daai boonste puntjies teken. En baie keer het ouens altyd gedink maar dis die Heilige Gees, daai sigbare deel. Maar daar's 'n baie dieper prentjie van die Heilige Gees ons baie keer mis, wat onderliggend lê, wat eintlik die Heilige Gees is. En ons baie keer wil fokus net op daai boonste driehoekie en sê dit wat ons sien en hoor en spring en dans en op en skiep en jump, daai goed. Maar daar's soveel meer van die Heilige Gees. En die profeet het baie keer die ding om te sê, weet jy wat die Heilige Gees is meer as net dit. Daar's 'n dieper. So hy leer ons met. Die volgende, en skiep die deur in ons. Evangelis. Miskien sit jy voor hier, die Here praat jy oor, en sê ek verstaan nou vir die eerste keer hoe week is. Evangelis, jy kry weer die ander ou, hy sit ook hier tussen ons. Onthou nou almal sit hier tussen ons en vir jou prentjie is dit kerk. As ons nou sê die evangeliste wat hier is, die sendelinge wat hier is. As ons sê ons gaan nou ouens, ons gaan stasies pak met min kos, ons gaan Indië toe, ons gaan daar sukkel vir lank. Net om jou van die Here te vertel, is daai ons harte maak so bokspring. Dis kerk. Verstaan? Want ons gaan fisies iets doen. Hoor nou, fokus op die redding van mense. Luister ouens, jy kry ouens wat sê kerk is goed, maar as ons nie mense by die Here bring, dan speel ons. Hulle harte brand om brood te bou sodat verlorenes bereik word. Op watter manier, waar ons ook moet gaan, hoe ons ook moet lyk, net om daai brug te bou tussen die kerkwêreld en of die kerk en God. En verlorenes. Om die goeie nuus aan die kerkloses te verkondig. Die gawe is maar buite gefokus. Om die goeie nuus aan die kerklose te verkondig. En dit gaan gepaard. Gewoonlik sien jy dit met wonders en tekens. Kyk maar mooi. Baie keer waar die ou ingaan in 'n plek waar die ouens glad nie glo is, asof daar 'n groter manifestering van God se krag met wonders en tekens is. Bid vir ouens, hulle word gesond. Hoeveel? Bid vir ouens, hulle staan in die graf uit op, man. Regtig in die graf uit. Daai tipe van al hierdie, en dit gaan saam met hierdie bediening. Ek het eendag as ek dink aan byvoorbeeld 'n sendeling. So dis deel van dit. Die sendeling is deel van die gemeente. Wat God sê mag jy toerus om ander toe te rus. Maar hulle gewoonlik het 'n ander calling, bietjie meer na buite en na binne. Maar vir my tyd hulle hart sê ek weet nie, miskien sê ek vandag maar net maar die kerk en sendelinge partykeer so kasual van die oor kyk en sê ek weet nie, hulle staan so half teenoor mekaar. Hulle is dieselfde prentjie. Dieselfde mense. Kerk en sendelinge. En in die gemeente, en as ons praat van 'n kampus, so miskien sit jy vanmôre en jou hart is dit. Hoor my dit, dan sê die Here vir my dis wie jy is. Jy het die roeping, jy het die bediening, jy het die ampt van 'n sendeling. En ons wil jou gebruik om ander ouens toe te rus om sendelinge te produseer. Want dit is hoe dit werk. En dan natuurlik die herder. Kyk, die herder is nou die ou pastoor wat al jou koffie en jou bietjies opgeëet het en lag by jou gekuier het en jy hom geniet. En ons doen dit vandag, ons doen dit ook 'n bietjie dalk op 'n ander manier. Maar hoor die herder se hart. Die herder pastoraal begeerte dat almal volkome herstel en gerestoreer sal wees in Christus. Die herder se hart is, hy wil nie sien dat iemand met pyn leef, seer met hartseer, met pyn leef, met skuld leef. Hy wil dit nie sien, hy wil sien dat jy is gerestoreer,
hy sal met jou tyd spandeer, hy sal man maak daai warmte, net solank jy beleef, God is goed vir jou. Wil mense sien groei, wil sien dat mense aan 'n geestelike familie behoort. En hy fokus na binne, die sien hulle na buite, sien hy fokus na binne, nee, dat die wat bereik is geestelik kan groei. En daar's voorbeelde, byvoorbeeld, ek het hom weer ingesit as selleier, want ek dink dis amper makliker om by mense die gouste uit te kom en tyd te stap. 'n Groepie van 10 sit hulle om mekaar, en dis eintlik maar Ou Testament al wat Moses, die Here vir Moses, of sy waar Aaron vir Moses gesê het, waar hy sê, want julle groepies van 10, nee, dis die 10, van ek kan gou agterkom in 10, hoor die Riaan Gouws opgelyk, en sy baard is verlê. So ergens het hy 'n moeilike oggend gehad. Nee, nie regtig nie, jy het ook al stiekeries gekamp voor. Want jy het hierdie warmte groep in jou hart is, om te sien dat daai ou groei en ontwikkel, en om te sien dat daai ou net na, want as hy sukkel met daai hurts en daai hang-ups in sy lewe, daai habits, daai goed wat hom terughou, om net te sien, maar hoe kan ons deur die oorwinning deurbreek, en herstel kan bring, daai, wat hy sê, dat die volkome herstel en gerestoreer sal wees in Christus. So, miskien sit jy volgende hier, dit is jou begeerte, dit is jou behoefte, dit is wie jy is, dit is jou menswees. Dan weet jy maar, buiten die gawes wat die Here my gee om my roeping uit te leef elke dag waar ek myself bevind, is daar sekere ampt en bedieninge wat die Here vir my gee, my geplaas in my lewe, om dit hier te doen, om mense toe te rus en mense nog hier binne gesond te maak of self daar buite, soos 'n sendeling of 'n evangelist te doen, daar buite. En dan die leraar. Nou, hier sit nou weer van julle. Onthou nou, ons kan eintlik praat van 3 colors of het was ministry, 3 colors of love. Dis wat hulle vandag doen, 3 colors of ministry, jou gawes. Almal van ons, die is ek net so vinnig 'n crash course gee op 3 colors van ministry. Hier by ons, hier in hierdie groep, is die 3 groepering mense wat ons kan opdeel. Die eerste groepering sit hier en julle sê die hele tyd wat ons worship, wat ons preek, wat ons praat, sê die hele tyd, die vraag wat ons sal vra is, maar hoe sal die kerk kan groei? Dan sal jy sê, die een groep sal sê, as ons meer dink aan wat ons doen en het strategies toepas, sal die kerk aan 'n plek wees, die wêreld aan 'n plek wees. Dan sal 'n tweede groep wat sê, ja, is goed om te dink aan, maar weet jy wat, as ons dit net meer kan doen, as ons uitgangings kan hierdie goed doen, dan sal die wêreld anders lyk. Dan sal 'n derde groep wat sê, dis goed om te dink oor dit, om die goed te doen, maar as ons die Here net meer kan ervaar. Kyk, is all about the spirit. Net die ervaring van wie God is. Dis die derde groep. Dit is altyd 3 groepe. Wat in 'n groepering is altyd die kry. En almal is verskillend. Nou die worshippers, die bloue ouens, ons sê die tere, die denkers is groen en die doeners is rooi en die worshippers is die ervarings is blou. Kyk, hierdie worship team is pers. Hulle is my blou verby, hulle is pers. En die Here volgens hulle moet ons net sing aan ons huis. Amen. Maar dan kry jy die groens. Was 'n paar van ons wat dink oor die Here. Om ander te laat groei in die waarheid van God. Dis die leraar, tipiese leraar. Hy wil ander groei in die waarheid. Hy fokus op die waarheid, ouens op die waarheid, né? Fokus op die absolutes van die woord om disippels te maak. So, dis goed, maar daar's sekere goed wat maak dat jy by die Here uitkom. En as jy by die Here uitkom, moet jy sekere goed verstaan. So, van die Here vir jou teach, né? Kweek 'n honger binne mense om self die waarheid in die woord te ontdek. As jy al ooit by 'n goeie teacher was, as jy weg is, dan wil jy sommer self 'n bietjie Bybel gaan lees. Ja, want hy het goed gesê wat ek nog nooit in my lewe gesien het nie. Ek gaan ook 'n bietjie, né? En die ontwikkeling van ander. En dit is nou tipies soos 'n pastoor, maar dit kan ook 'n selleier wees. Selleier is eintlik maar by almal, né? Dit kan iemand wees wat die kids in belê. My vroukie doen dit en saam die span wat saam met hulle is, die paar wat jy ook sit, belê, jy teach mense, of by cherries, of by die manne, of waar ook al, waar jy 'n ministry is, waar jy ouens het wil teach die absolute waarhede van die woord. So nou, ergens bestaan jy iets, volgende week gaan dit nou prakties raak, dis eintlik lekker, dan praat ons oor jou, hoe lyk jy? En volgende week gaan jy kyk, en sê, ek het nooit geweet ek het die vrou getrou. Dit het 'n paar goed van haar geleer. Dis hoekom sy net kwaad word vir my, want dit is al persoonlik. Ons moet jy daar vasbyt. Maar hierdie week, om hierdie goed by mekaar te bring, te sê, daar's 'n klomp gawes, Korintiërs 12, maar daar's 'n klomp bedieninge en roepinge en ampte. En kan ek vir julle gou sê van 'n ampt, 'n bediening, uit nie 'n ouderdoms beperking op nie glad.
Jy kan 16 wees, jy kan 96 wees, die Here kan jou gebruik vir toerusting binne in kampus, binne in plaaslike gemeente. En dan moet jy verstaan, en baie keer is dit juist ontdek jy eers maar hierdie amp van jou, eers as jy hier in die twilight jare is. Dan ontdek jy dit, en asof die Here iets in jou gees kom bevrug en opgroei. Baie keer is dit jong, so hoe ontdek ek hierdie gawes? Maar as jy vraag, jy sê goed Riaan, as 5 ampte ek weet nie hoe werk het, kry ek en hoe word ek fisies iemand in hierdie amp, dan dis eintlik so eenvoudig, God roep en die gemeente erken die roeping. Dis nie ons wat staan en sê ons stel 'n worship leier en ons worshipers aan, of ons stel sellers aan, ons kort iemand, ek kyk gewoon 'n paar van die, ja, daai het mooi haarstel, seller, daai pragtig netjies gekap, dit werk nie so, hoe dit werk is, God roep jou, en die campus, die gemeente, erken die roeping, en dan word jy op 'n manier aangestel, ek gebruik die woord orden, maar is nou 'n baie formele woord, want dis fisies wat dit is, ordening is waar ons sê, ouens, hierdie persoon as 'n roeping, as een van die bedieninge, binne die gemeente, en ons stel hierdie persoon aan, of hierdie kappel aan as selleiers, en ons gaan hulle bid vandag, ons gaan hulle seën in hierdie bediening, so ons orden hulle as leiers binne hierdie kampus. So dis het werk, maar dit begin by God roep jou, en dan erken die gemeente die roeping. Hy kan nie anders moet werk, want dit gaan. So kyk wat gebeur in Galasiërs 2, daar skryf Paulus baie mooi, hy sê, daar is 'n openbaring vir my gesê om te gaan, in 'n privaat gesprek met die leiers het ek die goeie nuus voorgelê wat ek aan die nie-Jode verkondig. Nou Paulus Petrus verkondig die nuus aan die goeie nuus aan die Jode. Paulus sê ek aan die nie-Jode. So ruk hy sê vir ouens ek het 'n spesifieke roeping. God het my geroep. My roeping is, hoor dit, God roep, hulle erken. God het my geroep om dit te verkondig aan die nie-Jode. Kyk wat gebeur. Hulle het ingesien dat die goeie nuus vir die nie-Jode aan my toevertrou is, soos die goeie nuus vir die Jode aan Petrus toevertrou is, want soos God vir Petrus toegerus het om apostel vir die Jode te wees, het hy my toegerus om apostel vir die nie-Jode te wees. En toe, omdat hulle besef het dat God sy genade aan my gegee het Jakobus en Petrus en Johannes, dis nou die sleutelfigure, my en Barnabas die hand gegee as teken dat ons kollegas is. So daar's 'n fisiese ding wat gebeur het al die ouens geroep, maar dit eers gesê, daai gedeelte is eintlik so mooi. Hy sê God het ons geroep en hulle het roeping erken en sê dit is waarlik, dis wat God julle voorgeroep het. Ons gaan julle in hierdie bediening orden dat mense weet julle is afgesonder, bebid, beolie, bewat vir hierdie ministerie. Kou in dood. En dan staan jy op en jy sê ek weet, nou gaan ek optree nie. En dan kan jy optree en sê luister, pastoor Pietie Koekemoer het my gebid, so ek het na apostel Johannes verwy nie. Dan mis jy die waarheid. Jy kan eerder vir ouens sê, weet jy wat? Ek verstaan, as ek jy moet sê wat 'n tipe bediening ek het, kan ek miskien sê ek het die ampt van 'n profeet, maar ek gaan nie self profeet soos jy kan, maar ek het afgekom my lewe, die oomblik as ek vir jou moet sê, ek is pastoor Riaan Gouws, dan bring dit so groot skeiding tussen jou en my. Die dag toe ek dom was en die titel gebruik het ek nie een nie-Christen in my kantoor gehad. Want as iemand instap in my kantoor en sê, hallo pastoor, ek dien die Here maar. Die oomblik toe ek begin reël raak en sê ek is net Riaan, het ouens by kom sit en vir my die hele storie vertel en daardie tyd vir my gesê, nie goed, dit is op ons nie. Sê, kruid, ons bid. Ons is nie vir job, nie vir kruid. Maar ek wil net om saambring, net iets vir jou afsluit. Vermoed is baie meer 'n teaching as bloot gewoon op trek en dit het agtergekom. Maar die toeristingsgawes funksioneer voltyds of deeltyds. Voltyds binne 'n gemeente of binne 'n groepering dan ons praat soos om hier praat van binne 'n gemeente voltyds wat klomp is aangestel word. Wat sê maar ek voel voltyds en ons het goed om te help op. Ons het 'n CCMP kursus, nie die LP nie, MP is City Changers Ministry program wat jy help om voltyds in die bediening op. As jy omgedoen het 3 jaar kursus, preek jy of waar, as verskillende bedieninge, maar dit is 'n voltyds. Miskien sit jy uit voel jy maar die Here roep my vir voltydse ministry. Ek voel ek is 'n voltydse teacher, ek moet dit doen, dis wat die Here my verroep, op praat jy.
Alleen is deeltyds, nie, ek werk baie lekker en ek doen baie goed en ek geniet om daar te werk waar ek is. CCLP, City Chinese Leadership Program, help baie daarmee. Maar aan die ander kant is, maar ek wil ook deeltyds betrokken, so ek word 'n selleier of ek word iets waar mense kan toerus, dat dit deur my kan werk binne 'n kampus. So, Korintiërs 12, waar is my eenheid, en dan waar ons dan Efesiërs praat dan van die binne waar ek is, en dan praat ons van Romeine, kom ons volgende week, nee, waar jou persoonlike lewe. Maar hoor vir hier in 2 Timoteus 2 vers 1 en 2 sê so, en dis eintlik, as jy praat van toerismegawes, dis die rede, hy sê, so you, my son, be strong, constantly strengthened and empowered in the grace that is to be found only in Christ Jesus. The things, the doctrine, the perspectives of the precepts, the admonitions, the sum of my ministry, which you have heard me teach in the presence of many witnesses, entrust as a treasure to reliable and faithful men, who will also be capable and qualified to teach others. So wat sê hy eintlik vir ons? Hy sê, toerustingsgawes help om leiers te reproduseer. Toerustingsgawes, die bediening is daar om nog ander ministries te reproduce in die gawes. So as jy 'n goeie pastoor is, dan reproduce jy ander pastore. As jy 'n goeie profeet is, reproduce jy ander profete. Dis wat dit doen. Jy kan nie 'n goeie apostel wees en sê ek is enigste apostel, dan mag jy nog apostels wees nie. 'n Goeie apostel, die toerustingsgawe is om mense toe te rus, om ander ouens toe te rus met die gawe van apostelskap, met die gawe van pastoor of herder of leraar. So dis so belangrik, wat jy verstaan is om dit toe te rus. En reproduksie, ek dink dat hierdie gaan skryf, ek sluit hiermee af. 'n Leader, hoor nou hierdie, en vat dit vir jou na jou werk toe ook. Hy sê 'n leader who produces followers limits his success to what his direct personal influence touches. His success ends when he no longer leads. However, a leader who produces other leaders multiplies his influence, and he and his people have a future. So jy kry ouens wat net followers reproduce. Want dis nie wat jy by die gawe reg verstaan. Dis te reproduce leaders. Ek wil vanmôre geleentheid gee, hier waar jy sit om te sê, goed, Here verlede week, miskien wil jy nog praat oor verlede week, miskien voel jy dis waar jy is. Here verlede week, daar was al krag, die Heilige Gees kom as 'n krag ontvang, ek wil daar wees, maar miskien sit jy vanmôre hier, en jy sê, maar ek voel die Here roep my spesifiek, om binne 'n kampus mense te wees. Onthou nou, jy hoef nie alles te weet, voor jy aanmeld nie. Jy meld aan en dan leer jy hulle besluit. Dis hoe dit werk. En as mooi goed dat ons jou kan help. Ek dink ons as een van die veilige environments waar ons regtig, ons sien nie mense, ons het nie klomp programme, ons sien mense as die program, bedoel dat ons belê in mense, sodat mense kan belê. En dis waarvoor hierdie is. Miskien sit jy en dink, ek wil dit graag doen, ek weet op my hele lewe, hier is dalk die ding, my hele lewe weet ek is 'n selleier. Maar ek is net nooit gedoen. En dat is die geleentheid. So ek gaan jou vra om die mense toe te maak, en dan gaan jy net met die Here praat. Laat die Here hierdie goed in jou hart reveal. Ek sê Here, soos besig om te praat oor u gawes, dieselfde Heilige Gees, dieselfde gawes, verskillende plekke, verskillende mense. En Here vanmôre, as ons hier sit, dan kom leer u skrif ons, die woord kom leer ons oor die bedieninge wat u vir die plaaslike gemeente gegee, om mense toe te rus, en om nog leiers te produseer, sodat hulle kan uitgaan, en nog weer ander mense kan toerus. Here, ek weet dis wie ek is. Ek weet jy het my geroep vir hierdie taak. Weet dit. En Here, ek wil dit uitleef. Miskien is jy al reeds in daai posisie, maar as jy vanmôre regtig waar voel jy wil dit uitleef, dan noem dit vir die Here. Hier waar jy sit, jy maak 'n commitment teenoor die Here, nie teenoor my of voor 'n kampus, maar jy maak dit teenoor die Here. Sê Here, I'm going to do this. So nie alweer is vir 'n oomblik, en miskien net jou besoek toe maak, en net wil praat.
Kom ons praat 'n bietjie met die Here. Wees dit eerlik met hom. Sê Here, dis wat is. Here, dis glad nie. Dis ook. Kom jy daar wees en praat met hom. Maak 'n commitment in die Here. Sê gaan dit doen. Here, dankie dat U mense oproep, dat U nou besig is om in ons harte te spreek. Here, as ons 'n stad wil verander, het ons leiers nodig. Wat mense toerus in 'n gemeente. Jesus, as ek net dink aan waar ons op pad heen is met hierdie planting, Here. Waar Doksak daai op pad heen is in die Kaap, die groter Kaap prentjie. Dan besef ek in elke kampus is dit tyd nou vir ouens al hand op te steek en te sê ek wil city changers toerus. In een van hierdie maniere wil ek aanmeld. Want ons moet 'n stad gaan transformeer. Here, daarom bid ek dat die ouens nou oproep in hulle harte. En dat U tot mense spreek. In Jesus naam. Dankie, Here. As jy vanmôre, en ouens, ek het dit nie beplan nie, hier is nie 'n preek om ouens in 'n minister te kry. As jy vanmôre hier sit en jy voel, luister, jy weer hiermee gepraat, asseblief kom praat met my na die tyd. Sê, of met Riaan, praat met Riaan, ook en praat met my, en sê vir my, hoorie, ek voel, ek wil ergens betrokke raak, gee jou naam vir ons in die kontak met praat, ons kan help, pas dan. As jy voel, maar jy wil hierdie lewe betrokke raak. Volgende week, great, Jaco, bring mense, jy gaan vir Jaco geniet. Kyk, Rudy is groot van spiere, Jaco is net groot. Jy sal vir Jaco, as jy al hom gehoor preek is wonderlik, ou, geniet hom baie. So, kom, Sondag, maar bring mense saam, ons gaan afsluit met hierdie reeks, dan praat ons, die lekkerste en eintlik die lekkerste en praat oor jou persoonlikheid, die lekkerste wat die Here in elke vir ons aangeplant het. En dan die week en dan kom vir baie. Dankie mag julle bless. Wie vat oor my? Ja, baie dankie. Baie dankie, Riaan. Sure, dis amazing dat jy ons besef hier het 'n plan vir elkeen van ons in die gemeente wil uitvoer. Vandag is ook nou 'n baie spesiale dag wat ons celebrate en ons Kendall agtervoor Kendall. Sy het al lank saam. Sy is vir iemand om te doen. Dat iets eintlik om te sê te wou. Okay, ons daarom iets om te sê. Nee, weet julle, vandag is 'n special want vandag vier ons Kendall se doop net hier na die diens. Nou ek moet sê haar timing is goed want sy kies om gedoop te word net voor die winter. Ja. Ons staan nie voor by ons. Weet julle, is amazing as jy sien mense staan op vir die Here en hulle bevestig net dat hulle lewe verander het. En Kendall het deur ja te sê vir die doop, sê sy wys hoe my vir Jesus gemeente dat sy dien die Here, sy Here in haar hart en sy leef en sy plan en sy wandel en die identiteit wat hy vir haar het. En vandag celebrate sy dit saam met ons net met haar doop aan die einde van die diens. En ek gaan vir julle vra om net julle hande saam na uit te strek en as gemeente gaan ons sê ons honor jou besluit en kry om jy deel te hê van jullie familie en so sê vandag jou ou lewe totaal en al finaal af lê, staan jy ook uit in die nuwe lewe wat die Here vir jou beplan en dat jy sommer operate in sy calling vir jou. So kom ons trek ons hande uit ons vir Here. Dankie vir Kendall, Here. Dankie vir hierdie amazing oomblik vandag, Here, waar ons net saam as 'n gemeente, saam as 'n familie kan celebrate dat sy ja gesê het vir u plan, Here. Dat sy ja gesê het om te wandel in die identiteit vir haar lewe, Here. En soos sy vandag die doop vier saam met ons, Here. Soos hy uit daai water uitkom, Here, ervaar ons net hoe u stem waar daar is, u publieke stem wat oor haar lewe uitspraak en sê, jy is my geliefde. You, I am well pleased. Mag sy dit weet, mag sy dit leef, Here, mag sy dit uitstraal op net en ster van vandag. Ons as gemeente is saam bly vir haar besluit om nie te dien, Here. Mag sy ook sommer ervaar hoe sy haar calling ontdek, Here. Hy is klaar besig om dit aan haar bekend te maak, Here, en mag sy die wêreld gaan verander word, Here. En ons as gemeente, ons as familie staan agter haar en sê, go Kendall, verander die wêreld. Wees awesome. Amen.